En die Here gebruik vanoggend hierdie ouers as instrumente in God se hand, sodat sy seën kan deurbreek. En woordjie seën kom van die Hebreëse woordjie baraka, wat beteken empower to prosper. Terwyl ons vir hierdie kinders bid, ek gaan vir die ouers bid, en hierdie paas gaan vir hulle kinders bid. Terwyl hulle bid, is daar tussen 'n samewerking tussen God en hulle. Hulle spreek hierdie woord oor hierdie kinders uit en God gaan en hy bring hierdie woord in vervulling in hierdie kinders se lewe. En ons besef vanoggend, Psalm 127 sê dat kinders is 'n geskenk van God. Ons besef ook die geweldige verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan. Daarom is dit so belangrik dat ons vir hierdie ouers sal bid. En ek wil hê jy moet so deelneem vanoggend deur saam met my te stem, dit wat ons bid vanoggend oor hierdie ouers. En jy is welkom om jou hand uit te steek oor hierdie ouers, na hierdie ouers toe en hulle seën van die Here ook op hulle is. En sy begin al klaar saam te stem. So kom ons bid saam vir hierdie ouers terwyl jy jou hand uitsteek. Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om as familie vanoggend hier saam te kan wees, maar deel te kan wees van hierdie besonderse oomblik, hierdie pragtige geleentheid waar ouers kom en afhanklik na U toe, Here, en vra dat hierdie kinders geseën sal word en dat U plan en doel in hulle lewe bereik sal word. Here, is so belangrik om vir hulle vanoggend te bid, want ons het wysheid en insig nodig om ons kinders op te voed in die vrese van die Here. En ek wil regtig bid, Here, dat U hierdie huise sal seën. Ek wil bid dat U hierdie huweliksverhoudings tussen man en vrou sal seën. Ek wil bid, Here, dat U hulle sal help in elke opsig, selfs in die tydelike wat hulle nodig gaan hê om hierdie kinders groot te maak. Ek wil bid, Here, dat hulle huise 'n huis van harmonie en vrede en seën sal wees. En dan van manne, van mense by hulle aan huis kom, dat hulle regtig sal ervaar maar die Here is hier tuis. Dat dit 'n impak op hierdie kinders se lewe sal wees. In Jesus naam. Amen en amen. En nou gaan ek vir die paas geleentheid gee om ook die seën vir jou kinders af te bid. Kom ons bid saam. Koning Vader, ons bring vandag hierdie kinders vir U terug vir U, Here. Nederig hier sien, Here Jesus, om ons totale afhanklikheid van die invloed in ons lewe te bid, Here. Mag sy betekenis van naam Rico, heerser van die huis, volstaan in elke aspek en elke omstandigheid van sy lewe, Koning Jesus. Dat oral hy vir die soekers Jesus kan wees, deur sy dade en deur sy woorde. Beskerm hom, seën hom en vorm hom, Here Jesus. Ons prys die Heilige Naam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons as ouers geseën het met die beste wat U het, en dit is kinders. Here, U het reeds aan die dag geken toe sy in haar moeder se skoot was en reeds haar lewenspad bepaal. Daarom is dit my gebed, Here, dat U ons as ouers sal seën met wysheid en insig om Annika groot te maak in die vrese van die Here, dat sy U doel en plan vir haar lewe elke dag sal uitleef. Dat sy sal streef om soos Jesus te wees en 'n geesvervulde lewe sal hê. Annika, in die naam van die Here seën ek jou. Die Here is jou herder. Niks sal jou ontbreek nie. Hy sal jou neerlê in groen weivelde. Jou lei na waters waar daar vrede is. Hy sal jou siel verkoop en lei in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan jy ook in 'n dal van doodskade weer, sal geen onheil vrees nie, want hy sal met jou wees. Die Here berei die tafel voor jou aangesig teenoor jou teenstanders. Hy maak jou hoof vet met olie, jou beker sal oorloop. Net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe, en jy sal in die huis van die Here bly in die lengte van die dae. Amen. Papa. Papa. Liewe Here, ek en Nina kom na U toe in die naam van Jesus en ons gee Milan aan U. U weet wat hy nodig het en wat hy altyd nodig sal hê. Help ons om nie ons wil op hom af te doen nie, maar help ons eerder om te bid dat U wil in sy lewe sal geskied. Vader, baie dankie vir hierdie kosbare geskenkie van so 'n pragtige seentjie. Dankie dat U hom aan ons toevertrou. Dankie dat ons hom in vennootskap met U kan grootmaak en dat ons dit nie alleen hoef te doen nie. Milan, ons bid dat God aan jou die gawes van wysheid, insig en openbaring sal gee, sodat jy nooit op jou eie weë sal stap en op jou eie weë hoef staat te maak nie, maar dat jy altyd op God sal vertrou. Wysheid begin met die dien van die Here. Heilige ken en werklik insig. Liewe Jesus, maak dus asseblief sy oogies oop vir U, sodat hy vroeg al sal weet wat die regte dinge is om te doen. Ons begeer hierdie dinge vir Milan, Vader, en vra dat U dit as seëninge op hom sal bring. In U naam alleen. Amen. Jou lief, Jesus is jou herder. Ons vra jou, Vader, dat hy jou bewaar, vir jou sal sorg, en jou sal seën met veiligheid, vrede en liefde. Mag Jesus jou papa en mama seën, met wysheid en geduld om jou te lei op die lewenspad of op jou wag. Here, dankie vir die geskenk uit die skatkamer. Ek en Cindy beloof om haar groot te maak aan die beste van ons vermoë. En ons vra dat U die seën op haar uitspreek, in die eer van U naam. Here Jesus, dankie dat ons weet dat U die bron van lewe is. Dankie dat U in ons geplaas het die moontlikheid om lewe te kan skep. Here, dankie dat ons weet dat ons leiding by U kan kry. Here, ek wil graag terugkeer na U woord om 'n seën uit te spreek vir ons seën en ons sinne. En dit is in Psalm 1. Blessed is the man who walks and lives not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path where sinners walk, nor sits down where the scornful gather, but his delight and desire are in the law of the Lord, and on this law he habitually meditates by day and by night. And he shall be like a tree firmly planted by the streams of water, ready to bring forth its fruits in its season. Its leaf also shall not fail or wither, and everything he does shall prosper. Here, dankie vir die voorreg om saam met ons gemeente hierdie Rooikop Bondel vreugde voor die voete te kan kom neerlê. Here, soos wat U vir ons gewys het, wil ons bid dat Roald Chris 'n volger van Christus sal wees en dat hy bekend sal wees onder die mense. Here, ons wil vra dat U ons so sal vul met die vrug van die Gees, Here, dat dit by ons sal uitloop en dat mense rondom ons sal beïnvloed. Here, hou hom in U hand sy hele lewe lank, Here, dat as hy omval, Here, dat hy nog steeds in U hand sal bly. Here, dankie vir die voorreg dat hy reeds geseën is met ouma grootjies, oumas, oupas en 'n familie. Here, dan wil ek en hy voor U kom staan, Here, en vir U vra om vir ons krag te gee om hierdie lewetjie te lei tot 'n lewendige verhouding met U. Here, gee vir ons wysheid en dankie dat U hom vir ons leer. Amen. Liewe Heer, dankie vir U pragtige welgeskape dogtertjie wat U aan ons toevertrou het. Gee dat ons haar sal grootmaak in U teenwoordigheid en volgens U wil. Vader, omhels haar met U liefde, dra haar met U krag, koester haar in U beskerming. Seën haar met U gawes en genade. Sy is kosbaar vir ons. Amen. Here, dankie dat ek vanoggend saam met Skalk en Marlies oor hulle klein seentjie hier teenoor my kan dra. Dankie Here dat ons weet terwyl hy nog in skoot van haar was, het U oor hom gedroom en het U wonderlike planne doen met sy lewe. En ons bid vanoggend U seën op sy lewe, dat U hom sal bewaar en dat U hom sal beskerm. Gesond sal hou, letterlik voor hom sal uitsteek en sy weë vir hom reguit maak en sy paai vir hom reg. Ek bid Here dat daar reeds op sy klein die liefde en die heerlikheid van U sal uitstaan en dat hy sy ouers sal volg, soos hy die volg. Ons seën hom vandag in die naam van God, Vader, Seun en die Heilige Gees. Amen en amen. En ons stem saam met julle met elke woord wat tot vervulling sal kom in julle lewe in Jesus naam. Kom ons gee julle 'n lekker hande klap vir die pragtige terwyl hulle afstaan. Baie dankie. Kort wees. Maar hy wys nou nie. Oeg, Nadia.